Goedemorgen allemaal. Het is lekker om weer hier bij jullie te wees. Baie welkom bij volgende eredienst. Ik weet niet, lijkt me, ik zie die enigste wat koud krijgt vanochtend, nie? So as jy koud krijgt, sit maar net so'n bietjie nader aan die ene langs aan jou. En snuggel maar op. Ek sê vir mense vanochtend, het voel vir my die afgelopen week is die eerste bietjie kouigheid wat ons gekry het hierdie jaar. Daar wel in Korons Baai tenminste, maar ja, dit herinner my aan die verandering van die seisoene en dit is ook toch goed. Dit sou seker boring gewees het as dit die hele tyd somer was, alhoewel ek het sou verkies het, maar in elk geval. Baie welkom by vanoggend se erediens. Ek hoop dat ons saam vanoggend 'n geseënde belewenis kan hê. Ek wil dan vir ons begin met 'n aanvangswoord uit Psalm 8 uit. 'N aanvangswoord uit Psalm 8 uit. Ek moes dalk voor die tyd die blaaiwerk gedoen het, besef ek nou net, maar nie te min. In Psalm 8 staan die volgende woorde geskrywe. Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en sygelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word die teenstanders, die vyande en wraaksinniges tot swaye gebring. As ek die hemel aanskou, die werke van die vingers, die maan en die sterre waaraan u plek gegee het, wat is die mens dan dat u aan hom dink, die mensekind dat u na hom omsien? U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van u hande en u het alles aan hom onderwerp. Skape en beeste, alles selfs ja die diere in die veld, die voels in die lug en die visse in die see en die oseane by die see wat die oseane deurkruis. Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Kom ons sluit ons oë vir 'n oomblik. Here, dit is met dankbaarheid dat ons vanoggend by mekaar kom. Here, ons het soveel om voor dankbaar te wees. Soms kry die wêreldse nuus en al die dinge rondom ons so onder, dat ons vergeet om ons seëninge raak te sien. Heer, hoe wonderbaar het U nie hierdie skepping gemaak nie. Heer, het is lekker om vanoggend ook hierdie woorde te lees en na te dink oor U skepingswerke. Waar ons vanoggend hier by mekaar is, mag ons iets beleef van U teenwoordigheid en dankie dat ons hier kan wees. Amen. Hoor julle, kom in, welkom. Julle is baie vanoggend. Geliefdes, dit is dan my voorreg om julle allemaal te groet, die wat nog inkom en die wat reeds sit, in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees. Mag julle welkom wees hierso vanoggend en mag die Here iets spesiaal ook met julle deel. Mag julle 'n belewenis hê van God. Vanoggend met julle op middag vir ekologie te kan kom preek, want dit is een van my mees gunsteling dae. Vanoggend staan ook bekend deur geopende deure as vervolgingssondag en ek gaan net nou ietsie daaroor sê. Dis ook 'n tyd wat ons dink aan al die mense wat vervolg word vir hulle geloof reg oor die wêreld. Maar die eerste Sondag na Pinksterfees staan ook bekend as Drie-eenheidsondag. So jy kan hoor, daar's baie elemente wat in vanoggend se erediens gaan inspeel. Maar ek wil dan juist ook ietsie sê oor Drie-eenheidsondag. As die jong mense hierso is, kan julle nou vorentoe kom. Waar is julle? How's it? Hierdie meis gaan seker nou nie werk nie, want wanneer ek dit wil gebruik, kan werk dit nie. Ja, oké, okay, doe maar as van. Ek sal maar net weer opkom. How's it, bro? Hallo. Julle is baie vandag. Is julle high five mense of fist bump mense? Fist bump mense, oké. Okay. Hey, ja, COVID kinders, julle moet seker fist bump wees. Hallo. How's it? Papa. Pa. Ek kan high fives ook doen. Hallo. Hi, is het? Hi. Hoe genade, die ene word sommer gedra. Ek beloof, ek byt nie. Ok, hallo julle. Ok, ek gaan nou eers moet opgaan en dan gaan ek weer afkom, want my muis werk nie. Want technologie werk net wanneer jy nie wil hê dit moet werk nie, andersom. Ok, ek wil vir julle vra of julle die volgende goeders ken. Ach nee, is ok. Ek sal nou weer afkom. Wat is dit? Ja, dit is moeilik. Dit is my gunsteling chippies. Is dit iemand anders in? As hy, wat is die flavor? Blau. Die blauwe ene.
Ek het ook die blauw enige gelaak toe ek kind was. Enige ander, jy het ook jou hand, wat is die flavor? Blauw ook. Groen. Ek laak deels al die groen ene. Ek het er een fase gegaan, toe ek jylle ouderom was, was het blauw gewees, en toe raak ek ouder, toe sê die oranje ene, en nou is dit die groen ene, en die groen ene is baie lekker. Okay, anyway, let's not get sidetracked. Okay, Doritos, wat is hierdie? Pizza. Wie like pizza? Ek like ook pizza. Ek en my vrou like ook pizza, maar my vrou kan nie meer gluten eet nie. Gelukkig is daar gluten-free basis. Yes! Enige favorite pizzas? Wat? Margarita! Oké, okay, nice. Ik like a Californian. So, dit is nou daar is met een... Wel, het hang nou af, maar bietjie bacon, een bietjie avo. Oh, ek, hoekom het ek kos gekies? Oké, okay, anyway. Ken julle hierdie? Chocolate! Ja, het is... chocolate, ja. Het is Toblerone chocolate. En, ek... Het jylle al Toblerone chocolate gehad? Ken jylle dit? Nee? Jou paat al dit gehad? Sê, kry altyd daai goed by die lughawes. Blykbaar moet Toblerone nou daai bergpiek afvat, want Toblerone word nie meer in Switserland gemaakt, so hulle mag nie meer die Alpe op heen nie, vir die groot mense, net so by the way. Maar in elk geval, wat het Toblerone pizza en Doritos in gemeen? Kom, jylle kan het doen. Wat is die selle tussen Doritos? Ja? Het is scherp. Het is scherp? Ja, jy is goed. Ja, oké, okay, jy is op par aan toe. Maar wat maak het scherp? Hoekom is het scherp? Wat maak het scherp? Nee, is het die penne in nie. Nee. Wat maak het scherp? Is het driehoek? Maar nou, ek weet nie, daar is kroek, maar okay. Het is een driehoek. Het maak een driehoek, nee? Okay. Wat maak nog driehoeken? Triangle. Nee, maar triangle is een driehoek. Maar die is reg. Het maak een driehoek, maar... Nee, een dak. Een dak maak, ja, sê. Well done, okay. Ek sal gesê, het bonuspunte, maar ons krijg nie punte nie. Okay. Wat maak nog driehoeken? Wat kan jylle nog... Huh? Berge. Nou, berge maak driehoeken, ja, dat is reg, ja. Nog iets hier. Een partijkie hoed? Een piek. Wat? Een piek. Wat is een piek? Het is een... Wat is een piek in Afrikaans? Snavel, nee? Snavel. Afrikaans. Oké, okay. Dankie. Ja, ja, ja. Dat is een paar dingen wat een driehoek maak. Ek het bijvoorbeeld gedink aan... Soos een klerenhanger maak een driehoek. Spijker? Ja, spijker maak je een driehoek nie. Ja, dis... Punt. Dan maak een punt. Een cone? Ja, wel, as jy een cone van die kant af. Ja, oké. Okay. Een ice cream cone? Ja, maar dan... Dan is ons op die kant. Oké. Okay. Igloo! Igloo? Nee, maar igloo maak so. Is nie so. Maar dat is oké. Okay. Ek love die creativiteit daar. Oké. Okay. Een pyramid! Ja, obviously! Obviously, een pyramide maak een driehoek. Oké. Okay. Laat ons nou nie vir eeuwig driehoeken maak, nie? Maar, ja. Ons het klop iets al gehad. So, die ding vir my is, ne, het julle al gehoor ons praat van, nou gaan ek groot, van die drie eenheid, of die triniteit, wie weet wat die drie eenheid is, jy het gesê ja, het is heilige gees, die heilige gees, God en Jesus, ja, so, die, ons glo dat ons God, het so al drie kante aan ons God, drie persone aan ons God. Ons het vir God die Skepper, ons het vir die Heilige Gees. Jesus! En Jesus! Yes, jy het hom, fantasties. Jesus, driehoeken. Jesus! Hy is nog by driehoeken, hy sê Jesus maak driehoeken. Hey, toch, jy, ja, so, die, ons glo die God wat ons aanbid, is so al drie gedeeltes van een driehoek. So, driehoek is een makkelike manier om Godse drie eenheid te hier is dan nie die beste prentjie in die wereld, he. Maar hulle sien die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees, en die een is nie noodwendig soos die ander, nie, maar hulle allemaal is God. En dis een makkelike manier vir ons om te onthou, dat hierdie God wat ons aanbid, is een God wat in verskillende maniere na ons toe kom, en een God wat ons ontmoet waar ons is, en deel is van ons levens. So, as iemand ooit vir julle vra, wie is die drie eenheid, dan dink julle aan die driehoek, dis een driehoek,
Het is drie verschillende delen, drie verschillende hoeken, maar er is één God dat ons aanbid. Heet jullie dat? Gaan jullie dat onthou? Oké, okay, nee, oké, okay, wat tenminste is jy eerlijk. Jullie kan ietsie kry, want jullie het baie mooi geraai oor al die driehoeke. Soek jy, as hy. Ja, as hy. Soek jy nie? O, daai, jy, is jy nie soetand nie? Is het net vissers? Hou jy nie van vissers nie? Ek is ambivalent oor vissers. As hy. Hou jy van, wat so flavor is het? Lemon en orange. Heet jylle? Oké, okay, dankie jylle. Ek weet nie, ek voel net hierdie tikkies het my nou net honger gemaakt, meer as enig iets anders, maar anyway. Dankie jylle. Ek sal nou nog in die preek ook ietsie sê oor die eenheid Sondag. Maar ek het, soos ek nou net gesê het, ek besef nou, ek het nie vir die mense hallo gesê by huis Groenland nie. Excuse julle dat ek van julle vergeet het. Ons is bly julle is ook ingeskakel by ons. Ons herdenk, of dink die eerste Sondag na Pinksterfees aan God se drie eenheid. En binnen hierdie drie eenheid is daar hierdie mysterieuse samenwerking tussen die verskillende gedeeltes van die God wat ons aanbid. En dit alles is deel van wat ons geloof speciaal maak, dat ons hierdie een God aanbid wat op verskillende maniere na ons toe tree. So, soos wat ek vroeger genoem het, staan hierdie Sondag ook bekend vanuit geopende deure as vervolgingssondag. En geopende deure moedig mense aan om op hierdie Sondag na te dink oor al ons broers en susters wat nog vervolg word reg oor die wêreld. Dit is iets wat ons hier noodwendig baie oor praat, dat daar nog christene is wat vervolg word vir hulle verloof nie. Maar dit is belangrik dat ons vir oomblik daarby stilstaan by ons eredienst vanoggend. Dat ons ook vir mekaar gesê dat vervolging gebeur op verskillende maniere ook, en dat daar mense is wat nie in die openbaar by mekaar kan kom nie. Geopende deure het hierdie lys van vervolgde lande, hulle het elke land in die wêreld gevat en hulle het stel kriteria opgestel wat hulle elke land beoordeel en gee vir hulle punte. En die score wat jy dan kry sê vir jou tot watter mate Christene vervolg word reg oor die wêreld. En hierdie is die top 50 lande wat geopende deure geïdentifiseer het as die lande waar Christene die meeste vervolg word vir hulle geloof. Waar mense steeds vandag doodgemaak word, nie vrylik by mekaar kan kom nie, en waar hulle lei fisies vir hulle geloof. So wat ek graag wil hê ons moet doen vanoggend is, ons is bevoorreg dat ons in die openbaar ons geloof kan bely. Niemand het ons vervolg vanoggend op pad hiernatoe nie. Ons is nie hier by mekaar in vrees dat iemand met gewere gaan inkom en ons opskiet of 'n bom laat afgaan nie. Ons is regtig bevoorreg en ons vergeet het soms. So ek wil julle uitnooi dat ons saam ons geloofsbelijdenis opsê, dat ons saam ons geloof in die publiek bely, en dan wanneer ons klaar ons geloof bely, dat ons vir 'n minuut in stilte staan en dink aan die vervolgde kerk. Ek sal weer hierdie name op die skerm sit, so as jy in die stilte vir een van die lande wil bid, of na wil dink aan mense wat steeds lei vir die geloof, kan jy? So dit is wat ons nou gaan doen. Ons gaan die geloofsbelijdenis opsê en dan staan ons vir so 'n minuut in stilte ter erkenning en nagedagtenis vir diegene wat vervolg word vir hulle geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen.
Amen. Ik kan maar zitten. Elkeen van ons kom zondag met ons eie bagasie kerk toe. Almal van ons het 'n unieke week gehad met uitdagings, hoogtepunte, laagtepunte. En soos wat ons hierso sit, weet ons nie noodwendig wat aan die gang is met die persoon rondom ons se lewe nie. Ons is elkeen mens. En ons bring die dinge wat ons mee worstel saam met ons kerk toe. Nie net omdat dit op ons gedagtes is nie, maar omdat ons dit vir die Here bring. So daarom weet julle, hou ek daarvan om kersies aan te steek as simbole van die goeie en die slegte in ons lewens. Toe die eerste kers wat ek aansteek vanoggend is ons leedkers. En hierdie kers simboliseer al die moeilike dinge wat ons in ons lewens met ons dra. Dalk het jy 'n baie slegte week gehad, het slegte nuus gekry. Miskien is jy siek, miskien is iemand siek wat jy ken. Hierdie kers is vir al die mense wat voorbidding nodig het. As jy voel jy het 'n rowwe week gehad en jy is dalk mismoedig en jy sit hier vanoggend en jy weet nie watter kant toe nie, dan is hierdie kers vir jou vanoggend. Dit is jou kers. Nie alles in die lewe is daarom sleg nie. En daarom is hierdie ons lief kers, nie lief en leed. Die kers wat al die goeie en mooie dinge simboliseer in ons lewens. Hierdie is die kers vir die mense wat verjaar het hierdie week, of vandag verjaar. Hierdie is die kers vir goeie nuus, vir die dinge wat ons bly maak, die seëninge wat ons beleef, die vreugde wat ons indra in hierdie kerkgebou. En so as jy sit en volgens die erediens in jou gedagtes wandel so 'n bietjie wat soms gebeur wanneer die dominee preek, kyk na die kerse en word herinner aan die goed en die sleg in die lewe, maar dat die Here altyd saam met jou is te midde van dit alles. Kom ons sluit ons oë. Ons liefdevolle Vader, ons almagtige Heer, wat 'n voorreg om by mekaar te kan kom om U te aanbid hier in die oopte terwyl daar soveel ander vervolg word vir hulle geloof steeds vandag. Heer, dankie dat ons kan weet dat ons ons goeie en slegte dinge kan bring na U toe en aan U voete kom neerlê. Heer, ons weet dat in die lewe is daar goeie en slegte tye. Heer, dankie dat ons al dit voor U kan kom neerlê. Heer, ons bid vir al vir mense wat deur 'n moeilike tyd gaan. Ons dink aan ons kinders wat begin met eksamens, wat altyd 'n uitdagende tyd is in die jaar. Wees met hulle, versterk hulle. Maar Heer, ons bid ook vir mense wie siek is, met wie dit nie goed gaan nie, wat deur moeilike tye gaan, wat ook slegte nuus gekry het hierdie week. Ons bid vir diegene wat sukkel. In dieselfde asem sê ons vir U ook dankie vir die goeie dinge waarmee ons geseën word. Dankie vir vreugdes soos verjaarsdae en feesvieringe, dat daar oomblikke is wat ons dankbaar kan wees en U kan prys.
Ons Heer, waar ons nou gaan saamlees uit die woord uit, bid ons dat U ons harte sal oopmaak. Heilige Gees, vul ons met U teenwoordigheid. Help ons om iets te beleef van U vanoggend. Breek ons harte oop vir U boodskap. Ons bid hierdie dinge in Christus naam. Amen. Geliefdes, ons lees vanoggend uit Kolossense 1 uit. As julle julle Bybels het, is julle meer as welkom om saam te blaai. Ek het dit nou nie vanoggend op die bord nie, maar julle kan saam luister as julle nie julle Bybel hier het nie. Ek lees vir ons uit die 2020 vertaling uit. Maar jy is welkom om saam te lees in watter vertaling vir jou die beste is. Kolossense 1 vers 13. God het ons uit die mag van duisternis gered en verplaas na die koninkryk van sy geliefde seun, deur wie ons bevryding, die vergifnis van sondes ontvang het. Die seun is die beeld van die onsigbare God, die eerste geborene oor die hele skepping, want deur hom het God alles geskep, alles in die hemel en op die aarde, die sigbare en die onsigbare dinge, of dit koninklike of heersende magte, owerhede of gesagsvoerders is, alles is deur hom en tot hom geskep. Hy het voor alles bestaan het en in hom hou alles in stand. Hy het voor alles bestaan en in hom hou alles in stand. Hy is die hoof van die liggaam, die kerk. Hy is die oorsprong, die eerste geborene uit die dood, sodat hy in alles die eerste plek kon inneem. Want God het dit goed gevind om die hele volheid in hom te laat woon en om deur hom alles, ja, alles op aarde en in die hemel met hom te versoen, deur dat hy vrede gebring het deur sy bloed aan die kruis. Ook julle was voorheen van hom vervreemd, ja, vyandsgesind teenoor hom op grond van julle slegte dade, maar nou het hy julle deur sy menslike liggaam met homself versoen, sodat hy julle deur sy dood heilig en sonder foute onberispelik voor hom kan stel, mits julle in die geloof bly, stewig gevestig en standvastig, sonder om weg te beweeg van die hoop van die wat die evangelie bring. Dit is die evangelie wat julle gehoor het en wat in die hele skepping onder die hemel verkondig is en waarvan ek, Paulus, 'n dienaar geword het. Ons lees tot sover. Ek wil vanoggend sy refleksie oor die tekst by miskien 'n onverwachte of 'n vreemde plek begin. Ek wil dit hier so begin. Hierdie foto is geneem op Kersdag 2021 en dit is 'n vuurpyl deur Ariane Spass gelanseer in Franse Guyana. Nou, al die woorde is glad nie belangrik nie, maar bo op daai vuurpyl is die grootste teleskoop wat ons al ooit lanceer het in die ruimte in, die James Webb ruimteteleskoop. En hierdie is 'n merkwaardige stuk tegnologie wat ons help om die Here se skepping beter te verstaan en meer te sien en verder te sien as wat ons ooit tevore gedoen het. So hierdie ruimteteleskoop is gelanceer na 'n spesiale plek waar hy in die tussen die wentelbaan van die aarde en die son, en hy is op so 'n manier gepositioneer dat hy altyd in die skaduwee van die aarde is. Hy is altyd in die skaduwee van die aarde, so die son skyn nie in sy oë nie. En hulle doen dit dat die teleskoop in die diep donker nag kan inkyk. So verbeel jou as jy die ligte afsit in die aand, hoe jou oë aanpas by die donkerte.
Of een soortgelijke ding, die telescoop is in pikdonker dat hij ver diep in die kosmos in kan zien. En ik wil graag met jullie drie beelden deel, drie van die eerste beelden wat hierdie ruimtetelescoop voor ons af aarde toegestuur het. En hier is die eerste beeld. Hierdie staan bekend as sy eerste deep field beeld wat hy geneem het. En om julle context te gee, hierdie klomp sterre wat afgeneem is, is 4.6 biljoen ligjare weg. 4.6 biljoen ligjare. Nou, ek wil nou nie te veel in detail hier gaan nie, want ons sal heel dag hier so wees. Maar ligjare is die hoeveelheid tyd wat lig vat om te beweeg oor 'n jaar. So met ander woorde, lig, net soos wat klank tyd vat om by julle ore uit te kom, vat lig tyd om by mense oë uit te kom, maar die lig is net baie vinnig, want ons sien dit mos nou onmiddellik. Maar in die ruimte waar alles ver uit mekaar is, vat dit tyd om by jou uit te kom. 4.6 biljoen ligjare. En die gedeelte van die nag, van die hemelruim wat in die aand afgeneem het, as jy nou in die aand nou sou kyk na die sterre rondom jou, die gedeelte wat hierdie teleskoop afgeneem het, is so klein soos 'n sandkorrel in die hemelruim. Dit is hoe baie daai teleskoop ingezoom het om te kyk. Hierdie is so ver, hierdie sterrestelsels wat ons sien in sterre, dat in die tyd wat het vat vir die lig om ons te tref, die teleskoop te tref, het dit alweer verander. Dit bestaan nie meer soos wat het was, soos wat ons het sien nie. So, ons kyk in die verlede in. Het net een kans dat dit insink, maar in elk geval. Ons kyk in die verlede in. Ons het nie een time machine nodig nie, ons kyk in die verlede in. Die volgende beeld wat ek met julle wil deel, staan bekend as die Carina Nebula. En wat julle basies daar sien, is 'n sterrekwekery. 'N nasorg vir sterre. Daar is 'n klomp sterre besig om te vorm. En wat 'n mens sien as 'n mens hierdie nebula sien, is eintlik 'n klomp gas en stof wat met mekaar interaksie het. Goed wat met mekaar bots, wat nuwe sterre skep. En so al die sterre wat julle daar sien in hierdie ding, dis sterre soos ons ster, die son. Dis 'n klomp sonne wat geskep word. En weer eens, hierdie is biljoene kilometers weg, en dis groot. So dit is so half op van ver af gekyk. En dit sluit vir my aan by die laaste beeld wat ek met julle wil deel. Hierdie word die Pillars of Creation, noem hulle hierdie beeld. En julle sien ook daar sterre wat gevorm word en doodgaan in hierdie stof en gasse wat met mekaar interaksie het. So kom deel ek hierdie met julle. Ek deel dit met julle want wanneer ek hierdie goed sien, dan gebeur iets binne my. Ek voel baie klein. Baie klein. Ek dink jy dis 'n slegte ding om 'n bietjie klein te voel elke nou en dan nie. Maar boonbehalwe dat ek klein voel, besef ek hoe groot die Here se skepping is. Hoe amazing die Here die wêreld geskep het waarbinne ons lewe, hierdie kosmos. Dat ons God so groot is dat hy nie net hier ons op aarde geskep het vir my en vir jou wat hier rondbeweeg en praat nie, maar dat die Here soveel kreatiwiteit en grootheid het dat hierdie goeder sommer net ook bestaan, dat die Here besig is om so ook die wêreld te herskep. So laat my klein voel, dat laat my besef dat die Here groot is, maar wat ook vir my merkwaardig is, ek is ou baie daarvan om na hierdie goed te kyk en ek hou van ruimtevaart en al die dinge. En wanneer wetenskaplikes praat oor hierdie beelde, wanneer hulle praat oor die goed wat hulle sien, dan gebruik hulle die taal van 'n skepper. Hulle praat in die taal van mag wat al hierdie goed moes geskep het. Selfs hulle besef en erken die goddelikheid agter dit. Ek meen, hierdie ding word die Pillars of Creation genoem. Wat so half verwys na God wat die mens, God wat die heelal skep. So wanneer ek hierdie beelde sien, dan wil ek so half vra, maar wat sê die Bybel oor hierdie dinge? En dit is 'n vreemde vraag om te vra.
Want die Bijbel praat oor Godse schepping en dit praat oor Godse doel en droom vir die schepping. Die Bijbel praat ook van sterren en van die hemelruim en van hemel en al die dinge. Maar as ons gaan soek wat die Bijbel te sê het oor foto's wat deur teleskope geneem word in die ruimte, dan gaan ons nie so iets kan aanhaal nie. Want daar was nie teleskope of vuurpyle of satelliete in die Bybelse tyd nie. Mense se verstaan in die Bybel van die aarde en die skepping was baie beperk gewees. Hulle het byvoorbeeld geglo die son en al die sterre draai om die aarde. Hulle persepsie van hoe die skepping lyk en werk het nooit verby hulle onmiddellike realiteit gegaan nie. Inteendeel, hulle het 'n baie ander manier gehad om te dink aan die skepping as ons. Ek het nou 'n illustrasie, dit is nou die tipe goed wat ons leer in die kweekskool ook. Maar dit is hoe hulle gedink het die wêreld bestaan. So as jy nou die Bybel lees, dan sekere kere as ons lees van hoe die Bybel praat oor die aarde, dan maak dit heeltemal sin nie, maar as jy hierdie beeld ken, dan maak dit 'n bietjie meer sin. So jy sal sien, hulle het geglo die aarde is op pilare, staan op pilare. So die aarde is plat en die aarde staan op pilare en onder die pilare is hierdie die dieptes, die abyss, die waters daaronder. En tussen die waters daaronder en die aarde se pilare is die Sheol. Weet julle wat die Sheol is? Sheol is die hel. Dis wat hulle nou verwys, dit is die hel, die donker plek onder die aarde. Dit is die Sheol. So hulle het geglo die Sheol is onder die aarde, bo die pilare van die aarde, bo oor die abyss, die gewy van die oseane. Maar dan het hulle geglo die aarde is omring deur water. Want hoekom is dit dan blou in die lug? Die aarde is omring deur water. En so die aarde se water word beskerm deur hierdie koepel. Die hemelkoepel, jy het al in die Bybel van die hemelkoepel gelees. En so hulle het geglo dat daar's hierdie hemelkoepel en die maan en die sterre en die son is alles binne die hemelkoepel. En God is aan hierdie kant van die hemelkoepel en so of die hemel is ook al hier rond, hier bo, die waters bo die gewyf. En so hulle het geglo as dit reën, dan maak die Here die vloedgate oop en dan val die water letterlik van die boonste water af op aarde. Nee. So hier is dit 'n vinnige opsomming, maar dis baie duidelik dat die mense wat die Bybel geskryf het heeltemal anders te gedink as wat ons gedink het oor die goeders. So ek kan hoegenaamd nie verwag van hulle vir my om my te help om te dink, hoe moet ek omgaan met satelliete en teleskope en al die ander dinge nie, want dit is hulle wêreld. Hulle het gevoel dit is waar dit stop. Dit is so. So daarom is dit belangrik dat wanneer ons vanoggend se teksgedeelte lees, dat ons mekaar herinner dat dit in 'n ander tyd geskryf is. Ons het vanoggend 'n antieke dokument gelees wat duisende jare terug geskryf is en ons moet versigtig wees om spesifieke tekste aan te haal buite konteks om te pas by ons agendas. En dis hoekom ek dit vanoggend spesifiek sê, want dit is bedag vir ekologie. Nou die versoeking is so maklik om nou 'n teks te gaan vat en in te druk in die ekologiese ding in en dit self te manipuleer om te doen wat ek wil hê dit moet doen. Ons moet nie die Bybel so gebruik nie. Ons moet nie mekaar rondgooi met tekste oor kwessies wat nie eers bestaan het in die Bybelse tyd nie. Iemand het hierdie week vir my gesê dat die Bybel is soos 'n wiskundeboek. Toe het ek my gesig getrek, want ek het gedink, waarvan praat jy? Maar toe sê hy, 'n wiskundeboek het al die antwoorde agterin. So jy kan al die antwoorde gaan swat agter in die wiskundeboek en jy kan jou toets skryf en jy kan 100% kry vir jou wiskundetoets. Maar beteken dit dan dat jy kan wiskunde doen? Net omdat jy al die antwoorde gememoriseer het en dit kan gee in 'n toets, beteken nie dat jy wiskunde kan doen nie. En ek dink dis vir ons belangrik as ons die Bybel ook lees. Net omdat ons tekste ken, beteken dit nie dat ons noodwendig leef soos disippels van God nie. En dit was Jesus se een groot kritiek teenoor die skrifgeleerdes en die Nuwe Testament. So ons word as ware uitgenooi om verby die woorde te kyk en die God te sien waarvan hierdie woorde praat. Die God te sien wat agter die woorde van die Bybel staan. Want hierdie woorde wat ons in die Bybel het is ook 'n moderne ding. Daar het mense God aanbid lank voordat daar 'n Bybel was. En in Jesus se tyd self het hulle net hierdie klomp boekrolle gehad
Hulle het nie so 'n verenigde ding. Hierdie Bybel wat ons het, is skaars 1000 jaar oud. Dit is 'n moderne ding dat alles so op een plek is. So, ons moet werklik luister na wat die God sê waarvan hierdie Bybel praat. Daarom is dit vir my belangrik wanneer ons praat oor die omgevingskrisis of ekologie of ekoteologie en hoe ons die Bybel lees vanuit ekologiese perspektief op 'n dag soos vandag, dan sê ek altyd vir mense, ek sien die Bybel as 'n kwashaal, 'n paint, 'n brushstrook, vir die van julle wat 'n kwashaal is nie, ek moes dit ook gaan opsoek het. Maar ek sien die verhaal van die Bybel as 'n kwashaal, as 'n brushstrook, en dit vertel een uniforme story van God met die skepping. Dit vertel van hoe God die skepping maak en hoe ons die skepping verwyderd word van God en die hele verhaal van hoe God weer die skepping met homself versoen. So as jy van ver af kyk, dan sien jy een ark, een narratief, een brushstrook. Maar as jy nader gaan, soos met enige goeie kunswerk, dan sien jy binne hierdie brushstrook is daar eintlik verskillende stukkies kleure wat die groter kleur opmaak. Jy sien stukkies rooi en geel wat die oranje opmaak en jy sien verskillende blauwe en groene en die gele wat met mekaar meng. Jy sien eintlik 'n klomp elemente waaruit die groter kwashaal bestaan. En dit is hierdie elemente van die storie, hierdie pigmente in die kleur van God se kunswerk met ons. Dit is hierdie elemente wat ons leer wie God is en wie God se hart is. Dit is hierdie dinge wat ons lei in ons lewe. Dit is die waarhede, die beginsels van wie God is, wat ons lei in ons lewens. Dit is die dinge wat universeel is tot ons geloof. Dit is hierdie eienskappe wat ons help om God te verstaan. En dit is hierdie eienskappe wat ons help om met die wêreld rondom ons om te gaan. Dit is hierdie eienskappe wat ons help wanneer ons kyk na foto's en klein voel van die heelal. Dis hierdie eienskappe wat ons help met leiding oor hoe om te gaan met oorlog en ekologiese krisisse en moeilike tye in ons wêreld. Dit is hierdie pigmente, hierdie eienskappe wat in die groter narratief is wat ons moet gaan soek en gaan uithaal en kyk. Dit is hierdie dinge wat ons moet gee om aan te hou glo ondanks ons kleinheid hier op aarde. En daarom kom ek dan terug na vanoggend se teksgedeelte. Kolossense 1. Wat is aan die gang hierso en hoe kan Kolossense 1 ons help om na te dink oor die skepping wat ons vanoggend voorbid en ook oor die heelal en ons plek daar binne. So wanneer ons vanoggend se teks lees, dan skryf Paulus in 'n gemeente wat baie jonk is. Dit is 'n gemeente wat nog probeer uitfigure wat beteken dit om Jesus te volg en om 'n Christen te wees. Hulle is nog nie heeltemal seker nie. Hulle is nog onseker. Behoort hulle by die Jode en hulle praktyke? Of moet hulle eie tipe dinge doen? Waar pas hulle in God se prentjie? Wat beteken dit om 'n gelowige te wees in hulle tyd? En Paulus wil hulle aanmoedig om vrug te dra, waarvan ons lees in vers 10, en om wortel te skiet, om vas te word in hulle geloof, te versterk in hulle geloof. Nou Paulus skryf hierdie brief uit die tronk in Efese uit. Hy was nog nie persoonlik in Kolosse gewees nie, maar Epifras, een van sy leerlinge wat hy gelei het tot bekering, Epifras kom uit Kolosse uit. So toe Epifras teruggegaan het na Kolosse toe, toe begin hy 'n kerk daar. En toe Epifras weer kom kuier in Efese vir Paulus, toe kon hy hom vertel van alles wat aan die gang is. En dit is dan vanuit hierdie vreugde dat Paulus hierdie brief skryf aan die kerkgemeente in Kolosse. Nou Paulus skryf spesifiek hierdie gedeelte omdat hulle jonk is en nie tussen nog so half die dinge uitfigure, maar omdat dit baie die mekaar was in daai tyd. Jy weet, ons glo ons lewe in die mekaar tye, maar julle, die Bybel was maar 'n woeste ding gewees. Daai tyd was dit maar baie die mekaar vir die gelowiges. Maar veral vir hierdie jong kerk was dit moeilik vir hulle om standvastig te bly in hulle geloof. Dit was moeilik vir hulle om vas te klou aan Jesus. Maar dit is juist dan wat Paulus hulle wil herinner aan. Dat hulle moenie worry oor al die ander dinge wat hulle in die gesig staar en maar hulle moet vasklou aan Jesus. Jesus is die ware wysheid en die een wat hulle sal wys hoe om in hierdie wêreld te lewe. Nou een van die groot dinge wat moeilik was vir die gemeente van Kolosse is, in daai tyd het mense geglo elke dorp het
het sigbare burgers soos ek en jy, maar hulle het ook geglo daar was onsigbare burgers in elke dorp. Hulle het geglo in elke dorp bly daar gode. En so om nie die gode kwaad te maak nie, moes jy gereeld offers aan die gode bring en hulle in tempels gaan aanbid, want as die gode kwaad is en nie gelukkig is nie, dan kom daar vloede en aardbewings en brande en allerlei verskriklike dinge. En so nou Kolosse is in so 'n gemeenskap. Dit is gewoonte om meer as een keer 'n week na die tempel toe te gaan en offers te bring aan hierdie gode om hulle gelukkig te hou. En dinge in Kolosse gaan okay, daar's daarom niks aardbewings en dinge nie. En nou kom hierdie gelowiges, hierdie Christene en hulle sê eweslik nee. Daar's nie al hierdie gode nie, daar's een God. En so die Christene begin ophou om na die offers toe te gaan. Natuurlik doen hulle. Want hulle glo nie daarin nie. Nou raak die res van die gemeenskap ongemaklik. Want daar is hierdie groot gedeelte van die gemeenskap wat al hoe groter word en nie offers gaan doen nie. En so die gode gaan kwaad wees hieroor. So nou kan julle jouself indink, enige iets wat verkeerd gaan in daai gemeenskap, is die Christene se skuld. Want hulle kom dan nou nie meer offers bring by die tempel nie. So die Christene was onder reuse druk om so half hierdie praktyke te handhaaf en dit was hulle regtig moeilik om hulle man te staan in hierdie konteks. En dit is hoekom Paulus hulle wil aanmoedig. Hy wil hulle aanmoedig om vas te klou aan die hoop wat hulle het aan God en aanmoedig om nie na hierdie dinge toe te gaan nie. Nie in te gaan na die drukke van die samelewing nie, want deur hulle aksies verkondig hulle die evangelie. Hulle geloof gaan oor meer as die keuses wat hulle maak, maar word sigbaar deur hulle aksies. En binne dit, in die middelpunt van al dit, is Christus. En dit is wat ons vanoggend se teks ook lees. Christus is die middelpunt van alles. Christus is nie net die middelpunt van ons geloof nie, van die Joodse profesieë nie. Christus is die middelpunt van God se verhaal met die skepping. Christus is die een wat daar was aan die begin toe die skepping geskep is en Christus is die een wat homself versoen met die hele skepping, nie net met mense nie. Dit is Christus wat hierdie gebreekte, verwronge wêreld vol pyn en hartseer vat en mense dood en opstanding iets nuut maak. En hierdie is belangrik. Want wanneer ons kyk na die foto's wat ek vroeër gedeel het, ons kan nie die Here se grootheid ten volle begryp nie. Ons kan nie begryp hoe groot die Here is of hoe groot sy genade is nie, maar ons kan Jesus begryp. Jesus was 'n mens wat hier op aarde was, geëet het en gedrink het en rondbeweeg het net soos ek en jy, hier gelewe het. Ons verstaan Jesus. Ons verstaan liefde en opoffering. Jy weet, dit is 'n taal wat ons kan praat. Ons verstaan wat dit beteken om om te gee vir iemand. Ons verstaan wat dit beteken om iets op te gee vir ander. En ons verstaan die beeld wat Jesus ons gee oor die koninkryk van God. Die beeld oor hoe die wêreld kan lyk. Dit is binne ons kreatiwiteit om te dink aan 'n wêreld waar daar nie pyn en seer en lyding is nie, waar almal in vrede met mekaar lewe. So Jesus is die spulpunt waarom ons geloof draai. Jesus is die een wat alles geskep is en Jesus is die een wat homself met die hele skepping versoen. Deur Jesus se dood en opstanding deel elkeen van ons reeds in hierdie nuwe skepping. Terwyl ons wag vir hierdie skepping van die Here, die koninkryk van die Here om tot volle sigbaarheid te geskied in die wêreld rondom ons, is ons deel van hierdie reis saam met die Heilige Gees. Want is die Heilige Gees wat ons in staat stel om iets sigbaar te maak van hierdie wêreld, hierdie nuwe skepping wat Christus voortbring. En daarom kom ek weer terug na biddag vir ekologie toe. Wanneer ons kyk na die wêreld rondom ons en ons sien hoe die mekaar die dinge lyk, sien ons 'n skepping wat besig is om te kreun in die woorde van Romeine 8. En ons vra mekaar af, is dit dan die skepping wat Christus voor dood gegaan het? Want hierdie versoening en herskepping sien ons nog nie in die wêreld rondom ons nie. En dit is binne hierdie worsteling, hierdie teenstelling, hierdie stryd, wat ons mekaar herinner het, dat ondanks die stand van die wêreld rondom ons, het Christus homself versoen met ons en met die hele skepping. En dit is belangrik om te lees in vanoggend se teks dat die Here homself versoen het met alles. Nie net met die mense nie, want ons as mense
hou daarvan om te dink dat ons is die hoofkarakters van die Bybel en van God se story. Maar wie is die hoofkarakter van die Bybel? Wie is die hoofkarakter van God se verhaal met ons? God, nie ons nie. Ons in die skepping is allemaal deel van God se groter verhaal. Ons is allemaal reisgenote op die wonderlike verhouding wat die Here met elkeen van ons het. En daarom, as ons dit van so 'n perspektief kyk, dan besef ons dat ons nie net met die skepping kan doen wat ons wil nie. Die Here het ons die opdrag gegee om oor die aarde te heers en ons het dit heeltemal uit verband uitgeruk. En vir mekaar gesê, dit bedoel om te doen net wat ons wil. Maar wanneer ons weet dat die Here die skepping geskep het en dat die Here self die skepping met hom versoen het, dan kan ons nie net met die skepping maak soos wat ons wil nie. Ons het 'n verantwoordelikheid daarteen. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor die skepping, want die Here het dit gemaak. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor die skepping, want ons kan nie sonder die skepping lewe nie. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor die skepping, want ons leer in die Bybel dat ons aksies het gevolge. En dat wanneer ons nie na die skepping omsien nie, dan gaan die gevolge daarvan wees dat ons self sterf. Ons gee om vir die skepping, want die skepping is ook onder God se heerskappy. En hiermee sluit ek af. Ons vier vanoggend drie eenheid Sondag ook. En dit is eintlik binne die drie eenheid waar daar dalk iets is wat ons verder kan help met hoe om na te dink rondom hierdie dinge. Binne die drie eenheid vind ons drie eenhede wat in balans is met mekaar. Ons vind 'n God wat in verhouding is met homself en met ander, wat interafhanklik is van mekaar. Hierdie beeld van die drie eenheid kan ons ook help nadink oor hoe ons omgaan met ons medemens, maar ook met ons medeskepping. Of ons dit wil aanvaar of nie, ons is ook in verhouding met die skepping en met ons medemens. Ons is allemaal afhankelijk van mekaar, al wil ons dit nie herken altyd nie. En daarom is dit belangrik dat ons ook onthou dat ons in balans ook moet leef met die wêreld rondom ons en dat ons nie net kan doen wat ons wil nie. So, ons gaan 'n bietjie bid nou vir die skepping hier op Bidag vir Ekologie. En ek gaan sommer geleentheid gee dat ons dit in stilte doen. Maar ek het vir die wat wil ook 'n paar dinge gegee wat 'n mens voor kan bid. So, ek gaan oomblikke gee dat ons saam kan bid, maar as jy iets spesifiek soek wat jy voor wil bid, hier's 'n paar voorstelle. Jy kan bid vir dankbaarheid vir die aarde en hierdie wonderlike skepping wat die Here gegee het en hoe ons die Here daardeur beleef. Ons kan bid vir die owerhede, die mense wat beleidingsveranderinge maak, die mense wat besluite maak wat die aarde skade aan kan doen of die aarde beter plek kan maak. Ons kan bid vir mense wat 'n verskil maak, wat hulle lewens daarvoor gee. Ek praat lank vanoggend, ons gaan nou klaarmaak. En ons kan ook bid vir besighede wat klein veranderinge kan maak om 'n groot impak te maak. En dan kan ons ook bid vir onsself. Want om te bid gaan nie net oor die woorde wat ons sê wanneer ons in die kerk is op 'n Sondag nie, maar om te bid gaan ook oor die aksies wat ons self maak. So ek gaan nou geleentheid gee dat ons sommer so in stilte bid en dan sal ek vir ons afsluit. Kom ons bid saam. Heer, as ons vanoggend se teks lees, dan word ons opnuut herinner dat U die kern van alles is. Ons word weer eens herinner deur U drie eenheid dat U net nie die wêreld, nie net die wêreld geskep het nie, maar ook herskep. En dat deur die Heilige Gees U ons in staat stel om die wêreld 'n beter plek te maak. Heer, ons leer ook in vanoggend se teks dat U Uself versoen met die hele skepping. Heer, ons besef dat ons as mense nie altyd op so 'n manier optree wat die skepping in balans hou of die belange van die res van die wêreld in ag neem nie. Heer, ons mense met maar nog 'n lang paadjie om te stap wat dit aanbetref. Help ons om te besef dat ons deel is van 'n groter storie. En dat ons nie die hoofkarakters in hierdie verhaal is nie, maar dat U is. Heer, dat ons 'n verantwoordelikheid het om op 'n volhoubare manier op te tree teenoor nie net ons medemensie, maar die res van die skepping.
en dat deel van hierdie daad is om iets sigbaar te maak van die koninkryk op aarde. Een beeld en een visie wat ons van lees in Genesis, maar ook in Openbaring, van een wereld waar ons in vrede met mekaar saamleef en waar ons allemaal vanuit die teenwoordigheid, vrede en liefde teenoor mekaar leef. Mag hierdie gebed in ons lewens heers in die week wat kom en help ons waar ons gaan om iets te beliggaam van hierdie idee. Amen. Geliefdes, word ook uitgestuur deur die seën van die Heer. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Ouer en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons wees, sodat ons ook hierdie drie eenheid van God se liefde kan uitleef aan die skepping rondom ons. Amen.